Die absorpsiespektra van dieselfde element wat beide ster A en ster B omring, word vanaf die aarde waargeneem. Die spektrale lyne vir ster B is meer rooi verskuif as die vir ster A. Hoe vergelyk die frekwensies van die waargenome spektrale lyne en die spoed van ster B met die van ster A? Die korrekte antwoord is C. Die frekwensies van die waargenome spektrale lyne vanaf ster B vergelyk met die vanaf ster A is laer, terwyl die spoed van ster B groter is as die van ster A. Wanneer spektrale lyne meer rooi verskuif is, beteken dit die golflengte word langer en die waargenome frekwensie laer. So, ster B is meer rooi verskuif, die golwe is verder uitgerek, met ander woorde lambda het 'n hoër waarde. Die frekwensie gaan dus laer wees. So ster B, laer frekwensie in vergelyking met ster A. Verder, hoe vinniger 'n ster weg van die aarde beweeg, hoe groter is die toename in golflengte. Dus groter rooi verskuiwing. Onthou, as beide sterre teen dieselfde spoed beweeg het, dan sou die rooi verskuiwing identies gewees het, golflengte sou dieselfde gewees het en die frekwensie sou dieselfde gewees het. Maar omdat rooi verskuiwing meer by ster B plaasvind, beteken dit die golflengtes is langer, met ander woorde, die radiale spoed van ster B is hoër as die van ster A. Daarom is die korrekte antwoord C. Die frekwensies van die waargenome spektrale lyne vanaf ster B is laer, terwyl die spoed van ster B groter is as die van ster A.